Prys die koning. Lekker op 'n Sondag aand, om die week so af te sluit, om die nuwe week te begin, so in die huis van die Here. Amen. Ek glo daar is geen beter plek om die week te begin as in die huis van die Here. En om hom af te sluit in die huis van die Here. Prys die Here. Jy is vanaand op die regte plek. Die hemeldeure is wyd oop. Kom ons lees in die woord van die Here, Genesis hoofstuk 28. Ons bly in Genesis. Ons lees vanaand van Jakob. Dit was nog voor Josef gebore is. Jakob het die kwaad gedoen en hy is op die vlug en hy het 'n ontmoeting met die Here. Maar kom ons lees die woord van die Here, Genesis 28, daarvan vers 10 af tot by, vers 22. Vers 10 sê, en Jakob het uit Berseba vertrek en na Haran gegaan. Daarom kom hy by 'n plek waar hy die nag oorgebly het, want die son was al onder. En hy neem een van die klippe van die plek en hy sit dit onder sy hoof en hy het gaan lê en slaap op die plek. En hy het gedroom. Daar's 'n leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel reik, terwyl die engele van God daarlangs opgeklim en daarlangs neergedaal het. En kyk, die Here het bo aangestaan en gesê, ek is die Here, die God van jou vader Abraham, die God van Isak. Die land waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde. En jy sal uitbrei na die weste en die ooste, en na die noorde en die suide, en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En kyk, ek is met jou, en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan, en ek sal jou terugbring na hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie, totdat ek gedoen het wat ek aan jou gesê het. Daarop word Jakob in die slaap wakker en sê, waarlik, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie geweet nie. En hy het bevrees geword en gesê, hoe vreeslik is hierdie plek? Dit is niks anders as die huis van God nie. En dit is hier, die poort na die hemel. Toe staan Jakob die môre vroeg op en hy neem sy klip op wat onder sy hoof gesit het, en hy rig dit as 'n gedenkteken op, en hy het olie daaroor uitgegee. En hy het die plek Betel genoem, maar die naam van die stad was tevore Lus. Jakob het 'n belofte gedoen en gesê, as God met my sal wees, om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan, en om my brood sal gee om te eet en klere om aan te trek, en ek behoue na die huis van my vader sal terugkom, dan sal die Here my God wees. Op hierdie klip, wat ek as gedenksteen opgerig het, sal 'n huis van God wees, en alles wat u my gee, sal ek aan u sekerlik die tiendes afstaan. Met tot dan. Vers 19 sê, en hy het die plek Betel genoem, maar die naam van die stad was tevore Lus. Nou, in hierdie verhaal van Jakob waarna ons vanaand gaan kyk, is daar 3 groot momente wat vir ons belangrik is. Dis die tydperk voor Jakob se droom, sy droom, en dan derde, dit wat gevolg het op sy droom. En in elkeen van hierdie momente, elkeen van hierdie tye word daar verwys na die hemel. In die tydperk voor sy droom sien ons, die hemel was toe. En toe sien ons die hemel gaan oop tydens sy droom. En ons sien Jakob stap in 'n nuwe lewe in. Die derde, na die droom. Ons sien in die eerste plek, Jakob is op 'n slegte plek in sy lewe. Die van die wat kan onthou, ons het vanoggend gepraat van die Here bring jou partykeer in 'n situasie, bring jou partykeer in omstandighede wat nie vir jou lekker is. Omstandighede waar hy jou aandag kan kry. Ons het ook gesê, jy kan kies om die omstandighede te sê, ek stel nie belang nie, en jou eie gaan, maar weet God gaan sy gang, en hy sal bereik wat hy wil bereik. En hier bring hy vir Jakob op 'n slegte plek.
Ons sien Jakob se lewe is besig om uit mekaar uit te val. Vers 11 skets vir ons hierdie mooi prentjie van iemand wat op 'n plek gekom het, wat regtig nie eens 'n naam het. 'n Plek van niks. As niks wat uitstaan in hierdie dorpie, of hierdie plek met die naam van Lus. As niks op aarde wat hierdie plek vir Jakob iets kan beteken. Dit kan hom niks bied nie, dis ergens tussen ergens. En hier kom Jakob en hy het ook niks nie. Ek meen, hy vat 'n klip vir 'n kussing. Hy het nie eens 'n rugsak of 'n paar kouse of 'n baadjie of iets wat hy kan gebruik vir 'n kussing. Hy vat 'n klip. En dan sê die woord wat baie metafories iets gespreek, sak die son. En die son sak ook oor sy lewe. Ons weet Jakob is ons een van twee. Hy is tweede gebore. Sy ouer broer is nou so 'n paar oomblikke voor hom nou gebore, nee. Het hom ons hier in die hartskeen gegryp. En hy het dit vasgehou dat hy ook daarom daar kan wees. En iemand sê nou die dag, ek kan nie glo dat 4 minute maak so 'n groot verskil. En dit maak nog wel 'n groot verskil, nee. Want dit is 'n hemelbreë verskil tussen Esau en tussen Jakob. Hulle was nou nie 'n identiese tweeling gewees nie. Esau was 'n jagter. Hy was 'n fisiese man. Hy's 'n man van min woorde gewees. Hy het op sy sintuie floreer en gelewe in sy kos, sy jag, sy avontuur. Die goed wat sy hart laat klop het, was vir hom belangrik gewees. Maar Jakob aan die ander kant kan ek amper sê, was meer 'n mama's boy. Hy was in die kombuis, hy het lekker sop gemaak. Hy was so diep verbind met sy ma. Dit lyk dat alles wat sy pa graag wou sien, alles wat sy pa graag in 'n seun wou het, hy in Esau raak gesien en Esau was sy gunsteling gewees. En jy weet, en nou sal ons dink dat Jakob het in sy grootword tyd het hy hierdie dinge gesien en hy was seer gemaak daardeur en het skade, emosionele skade gehad. Ons sal nou dink, hy sal nie dieselfde patroon herhaal met sy kinders nie, maar ons weet, hy het ook sy gunsteling seun voorgedrink, toe hy vir Josef moes nou daai jas gemaak. Maar dit is asof Jakob sy hele lewe alles aan sy vermoë doen om die guns van sy pa te kry, van Isak te kry, nee. En daardie innerlike seën, daardie diep blessing van Isak was net nie vir Jakob beskore gewees. En hy het alles geprobeer om dit te doen, of om daai seën te kry, maar hy kon dit nie kry nie. Ons ken die verhaal hoe hy nou later Esau sy eerstgeboortereg gekoop het vir 'n pot lensiesop. Hoe hy later 'n wildsbokkie gevat het en sy vel om sy arms gedraai het. Want toe Isak was op daai stadium al tamelik blind gewees en hy kon nie meer lekker sien nie. En toe Isak nou voel die hare, toe dink hy, maar dit is mos nou my seun Esau. En hy spreek ons nou die seën oor hom uit. En daar gebeur 'n interessante ding. Ja, want Isak sê dat ek my goed afhandel voor ek sterwe. Maar ja, Isak lewe toe nou nog 24 jaar na die seën uitgespreek is. En Jakob moet vlug. Hy het gedink sy pa is op sy sterfbed, dit sal nou enige tyd wees, maar hy moet vlug van sy pa lewe. En sy pa lewe met skande. En Jakob sit met skuld en hy sit met verwyte, hy sit met vrees. Sy broer sê, ek gaan jou doodmaak. Jy het my beroof van my seun. En nou is hy stoksiel alleen. Jakob is nou alleen. Die hemel is toe. Dit voel vir hom asof God ver van hom af is. Die Here verstaan nie. Ek verstaan nie die Here nie. Hoekom gebeur hierdie dinge in my lewe? Wat het ek dan nou gedoen dat ek hierdie dinge verdien? Ons vra baie keer vandag, hoekom straf die Here my? Ek doen maar net my bes. Wat moet ek dan nou nog doen om 'n beter lewe te kan kry? Om in hierdie wêreld te kan funksioneer, om 'n goeie toekoms te kan hê? Wat moet ek nog doen? Niks wil vir my uitwerk nie.
wil amper sê Jakob se dade, soos ons vanmôre gesê, sy sonde het hom ingehaal. Hy het glad nie 'n ervaring met God gehad. Wanneer ons gaan lees, dan sien ons sy oupa Abraham en sy ouma Sarah, hulle het groot getuienisse rondom die Here gehad. Hulle het gesit rondom die vuur en dan vertel hulle wie God eintlik is. En hulle deel hulle ervarings wat hulle met God gehad het. Sy eie pa Isak en sy ma het ervarings met die Here gehad. En ek dink hulle sit saam om die vuur en hulle vertel vir mekaar. En Jakob op hierdie stadium weet nie van God. Soos baie Christene vandag weet van God. Maar ons het nie ervaring met hom. Ons het nie daai verhouding met hom nie. En nou is God ver van hom. Nou voel dit vir hom die deure van die hemel is vir my toe. Ek kan nie by die Here inkom, ek kan nie deurdring nie. Ek is te ver van God af en hy weet nie wat hy kan doen nie, hy weet nie wat om te doen nie. En hy gaan slaap maar met sy kop op 'n klip, daar ergens in die veld. Daar was nie eens 'n boom waaronder hy kan slaap. Sommige maar net so die boot. Vriende, in daardie situasie, in daardie plek, begin hy droom, God kom na hom. En hy sien hierdie leer wat uit die hemel uit neerdaal, die engele wat op en af gaan op die leer, die Here ons God wat op die bopunt van die leer staan, en die Here begin met hom praat. Die Here begin met hom deel. Hy bevestig die belofte wat hy in sy oupa Abraham gegee het. En hy sê vir hom, Jakob, jy is nou alleen. Maar hoor vandag, jy gaan 'n volk word. Jy gaan 'n nasie word. Ek is besig met dit, Jakob. Ek is besig met my plan. Ek het iets vir jou voorberei. Dit wat jy lees en dit wat jy sien, dis die minste. Daar is vir jou iets groter voorberei as wat nou aan die gang is. Ek het 'n plan met hierdie wêreld. En dit is my storie. En ek kom nooi jou. Kom word deel van my storie. Kom sluit aan. Kom word deel van dit wat ek wil doen. Want deur jou gaan die volke van die wêreld geseën word. Dis die belofte van die koms van Jesus Christus, wat die Here, wat die Vader daaraan omgee. En toe sê die Here vir Jakob hierdie 3 dinge. En ek dink dis 3 groot behoeftes wat op daardie oomblik aangespreek word. En dis ook 3 groot behoeftes in ons lewe vandag. Die Here sê vir hom in die eerste plek, ek is met jou. Wow. Ek meen, die laaste keer wat Jakob beleef het dat iemand vir hom was toe hy by sy ma was. Sy ma is die enigste een wat regtig vir hom daar was. Sy ma is die enigste een wat hom eintlik aanvaar het vir wie hy is en wat hy is en hom lief gehad het. Net soos wat hy was. Maar sy is weggeneem, sy is nie meer daar nie. Nou is Jakob alleen. Sy pa wil hom nie hê nie. Sy broer wil hom doodmaak. En God sê, ek is met jou. Ek is met jou. Die tweede ding wat die Here vir hom sê, ek gaan jou bewaar. Jakob, jy is nou weerloos. Jy kan nie jouself beskerm nie, jy het geen sekuriteit op hierdie wêreld nie. Maar ek wil vir jou sê, ek is jou sekuriteit. Ek is die een wat jou bewaar. Ek gaan vir jou sorg, want jy het niks. En dis die derde ding wat die Here vir hom sê, ek gaan vir jou gee. Jy gaan grond besit. Jy gaan 'n vrou kry. Jy gaan kinders hê. Jakob, daar is vir jou 'n toekoms. Ek het vir jou 'n toekoms. En dis wat die Here vandag vir ons sê. Ek is met jou. Ek gaan jou bewaar. Ek gaan vir jou gee. Hoor die woord van die Here. En hierdie ervaring en hierdie droom skud vir Jakob. En hy begin regtig aandag gee aan hierdie droom wat hy ontvang. Die Bybel sê, hy is gevul met vrees, hy is gevul met verbasing, hy is gevul met ontzag. Hy sê, ek het nooit geweet nie. God is op hierdie plek. Dit het vir my soos 'n gewone plek gelyk, maar is nie 'n gewone plek nie. Dit is nie soos ek gedink het nie, dit is nie soos ek gevoel het nie. Ek het gevoel, as God is ver, ek het gevoel, die hemel is om my toe. Maar nou sien ek, die hemel is nie toe. Die hemel is oop.
Ek het gedink ek is alleen. Ek het gedink God is nie betrokke in my lewe nie. Ek het gedink ek is maar net sommer nog iemand. Maar nou weet ek is nie. God is betrokke in my lewe. En Jakob belewe hierdie bergtop ervaring. Hy het een van daardie ervarings waar hy uitgelig word. Hy's 'n totaal nuwe mens. Hy kry 'n nuwe perspektief op sy lewe, op wie hy is, op wie God is, hoe die lewe werk. En wat as jy ons bo op die berg is, dan sien jy, ons staan ver. Jy kyk hier agter die vallei, jy sien die rivier, jy sien die klippe, jy sien die pad. En jy weet nie tot waar gaan die pad nie, maar jy sien hom ver. Maar as jy daar onder in die dal is, al wat jy kan sien is net die pad. En hy eindig net nie. Jy weet nie wat is daarvoor. Jy weet nie wat die Here vir jou voorberei nie. Jy kan nie die ander goed sien nie. En jy neem maar aan, die ander goed is nie daar nie. Maar weet vandag, as jy dit nie kan sien nie, dis nie te sê, dit is nie die werklikheid. Maar Jakob is op daai top verhouding met die Here. Hy sien hierdie visie wat die Here vir hom het. En hy raak bewus van God se teenwoordigheid. En vriende, so dikwels in ons lewens, kom ons ook op 'n plek waar ons voel, die hemel is toe. Niks gaan vir my uitwerk. Maar dan kom die Here en tel jou op. Hy lig jou op en hy sê vir jou, ek het 'n ander perspektief. Daar's 'n ander soort lewe. Daar's 'n realiteit van jou lewe wat anders lyk as wat jy nou raak sien. Amen. Nou wat is die gevolg hiervan? En natuurlik wat hou dit vir ons in en wat beteken dit vir ons vandag? In die eerste plek, die groot openbaring wat God na Jakob toe bring, dis eintlik die openbaring van die evangelie. Daardie gedagte van, ek het droog gemaak. Ek verdien nie die redding van die Here nie. Ek verdien nie hierdie heerlikheid van God. Maar vriende, die Here het gekies om na my toe te kom. Hy het gekies om my te ontmoet. En hy hou niks teen my nie. Dis die genade. Dis die evangelie van Jesus Christus. Amen. Kyk al die pogings van hierdie wêreld. Al die godsdienste in hierdie wêreld. Dis net bo die teenoorgestelde, nee. En ons beleef dit vandag binne die Christendom. Ons beleef dit vandag binne die kerke. Jy moet die 10 gebooie onderhou. Jy moet die 8voudige weg volg. Jy moet die 4 pilare vesting in jou lewe hê. Dan sal God jou raak sien. Daar is nie 4 pilare vesting. Daar is nie 8voudige pad. Maar ons het soveel goedjies wat ons ingebring het. As jy nie hierdie goed doen nie, gaan die Here jou nie raak sien. En die evangelie sê nee, jy kan niks doen nie. God doen dit vir jou. En hy het dit klaar vir jou gedoen. Die hemel is klaar oop. Jou toegang tot God is klaar oopgemaak. Die voorhangsel is geskeur toe Jesus Christus gekruisig is. Die deur is oop. En Johannes sê dit vir ons. Hy skryf dit in die boek Openbaring. Hy sê, ek kry 'n gesig van God af en ek wil vir julle sê, daar's 'n groot oop deur in die hemel. Daardie deur is oopgemaak. Openbaring 4:14 sê, na hierdie dinge het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel. Amen. 'n Geopende deur in die hemel. Jesus verwys na die hemeldeure wat oop is, wanneer hy verklaar daar in Johannes 14 vers 6 sê hy, ek is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur my. Jesus sê eintlik vir ons, ek is die leer. Ek is die leer van Jakob. Ek is die weg. Ek is die pad na die hemel toe. As jy wil hemel toe gaan, hier is die oop deur. Dis die pad wat jy moet volg. Ek bring die koninkryk van God. Ek bring die heerlikheid van die Here nou hier by jou. Die deur is oop. Jy toegang tot die koninkryk van die Here. En vriende, so kom ons op 'n plek soos Jakob. Baie kere voel ons die hemel is toe. Maar eintlik is die hemel oopgemaak deur Jesus Christus. En hy nooi jou. Hy sê kom soek my.
Want jy sal my vind, want die hemeldeure is daar oopgemaak. Dis vir jou voorberei. Daar's niks wat ek en jy hoef te doen nie. Niks wat ons kan doen nie, om God se positiewe ingesteldheid te ontvang. Dis klaar vir ons gegee. Toe Jesus aan die kruis gesterf. Dis dit klaar oopgemaak. En dit bring ons by die volgende ding. Die tweede ding wat Jakob ontdek, is dat sy hele lewe word getransformeer deur die bewussyn dat God in sy lewe is. En dat God in sy lewe werk. En ek dink dis hier waar ons baie keer hopeloos tekort skiet. Hierdie bewustheid dat God in ons lewe betrokke is. Jy weet, skielik lyk dinge vir Jakob anders. Skielik besef hy, ek is nie alleen nie. Hy besef, daar's 'n groter plan vir my lewe. Daar's 'n rede vir my bestaan. En ek het iets wat ek moet doen met my lewe. En jy kry weer sin vir die lewe. Jy weet, miskien is die grootste waarde of die grootste ding waaroor die lewe gaan, nie net om gelukkig te wees nie, maar om sin te kry in die lewe. Om my waarde te kry in die lewe. En wanneer ons hier lees, dan sien ons Jakob het weer sin gekry in die lewe. Nadat hy moes vlug van sy ouer huis af, nadat hy moes vlug van almal, nadat hy alleen was, nadat hy op 'n plek van niks gekom het nie, skielik lyk die wêreld vir hom anders. Hy sien die wêreld is vol van die heerlikheid van God. En hy ontdek dit. En Jakob besef, dis die geestelike weg. Ek is een met God. Die gees van God is in my. En die lewe is soveel anders, as ek daardie bewussyn het. En ek sien kans vir die lewe, ek sien kans om vorentoe te gaan. En ek sien dis oké, dis reg, ek kan maar alleen wees, maar my alleenheid is nie meer eensaamheid nie. Dis waarvoor ek gemaak is, so te lewe. Luister die woord van die Here. In 1 Petrus 1 vers 17 sê die boodskap: Julle ken mos julle Vader met wie julle so in gebed praat. Hy trek niemand voor nie. Wat vir hom saak maak, is of iemand vir hom leef of nie. Laat julle hele lewe dus vertel van die respek wat julle vir God het. Amen. Psalm 27 vers 4 sê, daar is een groot wens in my hart, en dit wil ek met my hele wese najaag, dat ek my hele lewe lang by die Here mag wees. Sy wonderlike nabyheid wil ek dag en nag beleef. Ek wil ervaar hoe goed hy vir my is. Ek wil weer en weer daaroor nadink, wanneer ek hom aanbid. Weet, as Paulus vir die Korintiërs skryf, dan sien ek dit elke keer. Ek sien hoe hy amper sommer een van die Korintiërs voor die bors gryp, net om daai indruk te maak, en hy vra van, weet jy dit nie? Weet jy nie? Vriende, daai hele konsep van weet, van bewus wees, dis nie 'n nuwe ding wat vandag ontstaan het nie. Dit kom uit die Bybeltyd uit. In vandag se taal kan ons sê, man, as jy nie bewus daarvan, besef jy dit nie. Dis nie dat jou dogma nie reg is nie, maar weet jy nie, jy is die tempel van die Heilige Gees nie. Is jy nie bewus daarvan, dat jy eintlik Bethel is nie? Jy is die huis van God. Vriende, hoor wat ek vanaand sê. Ja, nie. Jy is die huis van God. Jy is eintlik Bethel. Ek het nie besef, God is hier. Besef jy vanaand? Jy is die tempel van God. Lewe jy met daardie bewussyn dat God in jou is? Lewe jy met daai bewussyn dat God met jou is? Lewe jy net? Weet jy, daar's 'n sekere soort lewe wat ek moet ontwikkel om hierdie bewussyn by my te vestig. En dis die derde ding. Dis die derde groot ding wat die effek in Jakob se lewe het. Hy sluit 'n verbond, hy maak 'n commitment met die Here.
Hy wy homself aan die Here toe, maak 'n belofte. Kyk net wat doen hy. Hy vat daar die klip waarop hy geslaap het, nee, die volgende môre. En hy selfs daai klip. En hy maak nog 'n paar klippe bymekaar, hy stapel dit daar om hom. Wat doen hy? Hy bou 'n simbool. Hy het 'n innerlike ervaring gehad. Hy het iets gehad wat ander mense nie kon sien. Maar hy bou 'n simbool. Hy bou 'n klip altaar. God het na hom toe gekom in 'n droom. Die Here het met hom gepraat. Nou wil ek dit wys. Ek wil dit uiterlik wys. En hy kry 'n simbool. Hy het 'n ritueel. Ons sien hy het elke jaar gekom. Bidjie, waar hy kom aanbid. Hy gooi olie uit oor daardie klip. Hy onderneem pelgrims ritte terug by elke, hy begin bid. Hy ontwikkel 'n gebedslewe. Hoekom doen hy dit goed? Ek weet hy het 'n ervaring met die Here gehad. Maar weet jy, dit gaan nie net om die ervaring nie. En ons weet vandag is dit so teen die kultuur waarin ons leef. Want ervaring kan ons vandag koop. So maklik is dit. Jy kan enige soort ervaring koop as jy wil. Dis asof mense vandag hierdie onversadigbare lus na ervaring het. Dis asof ons ervaring ons heeltemal oorweldig. Ons vra vir mekaar, het jy dit al gedoen? Het jy al hierdie ervaring gehad? En baie keer raak dit ook so met die Here. Daar's nog ietsie wat ek kan aftik vir my lysie af. En jy sê, ja, ek het ook op 'n stadium 'n goddelike bewustheid gehad. Ek het ook al in tale gepraat. Ek het ook al met geleentheid omgeval. Het jy ook al daai kursus gedoen? En word maar net afgetik van die lysie. Maar dit gaan nie oor hierdie ervaring nie. Jakob sê nee, en nou het ek ervaar. Ek het dit beleef, ek was daar. Maar ek moet hierdie ervaring invleg in my lewe. Ek wil hierdie ding wat ek nou hier beleef het, wil ek verstaan. Ek wil dit deel van my lewe maak. Ek wil dit nie net met my kop verstaan nie. Ek wil dit deel van my lewe maak. Ek wil op 'n ander manier begin lewe. Sodat hierdie ervaring 'n elke dag se ervaring is. Sodat dit 'n leefwyse word. En dit verander sy hele manier van lewe. En dit is wat ons moet doen. Ons moet werk met ons binnewêreld, ons innerlike wêreld. Dis om te werk met jou geheue. En ons het 'n probleem met ons geheue. Ons mense, nee. Ons onthou mos die goed wat ons moet vergeet. En ons vergeet die goed wat ons moet onthou. Dat is nie julle skuld nie, nie ons skuld nie, dit is as gevolg van die sondeval. Dink 'n bietjie daaraan. Waar jy te nagekom is, kan ons nie vergeet nie, ons het vanmôre ook daaroor gepraat, nee. Daai wat ek te nagekom is, dit bly soos 'n helder lig brand, soos nou oomblikke gelede. En ek sien nog hoe trek die ou se mondhoeke terwyl hy my so uitgeskel het. Maar kan jy jou geesteservaring onthou? Hoe vars is daardie geesteservaring met jou? Jou bekering van so 20, 30 jaar terug. Hoe vars is dit nog in jou geheue? Wanneer laas het jy gepraat daaroor? Ons het 'n probleem. Ons moet ons geheue, ons Christelike geheue moet ons begin ontwikkel. Ons moet 'n geestelike bewussyn ontwikkel wat bo ons denke funksioneer, wat bo ons denke uitstyg. En hoe kry ek dit reg? Simboliek. Ritueel is een van die maniere. Dis een van die genademiddels wat die Here ons vir ons gegee het. So dit kom so met die eeue aan. Elke keer wanneer ek 'n ritueel beoefen, en ek neem deel aan hierdie snaakse vreemde handeling wat vir ander mense onverstaanbaar mag lyk, ek steek my hande op om die Here te loof en te prys. En dan vra die mense my, hoe steek julle hande op? Ek gaan kniel op die berg waar ek 'n broodjie breek en ek hou dit as 'n offer voor die Here terwyl ek besig is om sy naam groot te maak. Maar weet jy wat doen? Dit is simboliek. Ek sit vir myself 'n bril op.
om te kyk na die realiteit van my lewe en ek sê, dis nie soos wat het lyk. Daar's meer in die lewe. Daar's meer in die realiteit as wat ek kan waarneem met my oë. En ek ontwikkel 'n persepsie. Ek ontwikkel 'n nuwe denke. Want ek weet God is met my. God is in my. Hy is deel van my lewe. Ek begin anders na die lewe kyk. Ek vestig ander waardes in my lewe as wat dit was. En ons sê Jakob ontwikkel hierdie nuwe manier van lewe. En wat doen ons as ons gebedslewe begin ontwikkel? Dan is dit soos om die lense van jou bril te vat en 'n bietjie skoon te maak. Dis om jou ore oop te maak dat jy kan hoor. Dis dat jy nie in die slaap moet raak. Jakob het ontwaak. Hy het 'n geestelike ontwaking gehad met daardie droom. Hy was in die slaap. Hy was onbewus. Maar nou sê Jakob, nou is ek bewus. Want weet jy wat, ons natuurlike manier, ons neiging is om weer in die slaap te raak. En nadat ons hierdie ervaring gehad het, nadat ons vir 'n wyle wakker geskik het, het ons die manier om weer vinnig in die slaap te raak. En Jesus sê, waak, moenie in die slaap raak nie, want dit is gevaarlik om in die slaap te raak. Jy mis die koninkryk. Jy mis die koms van die koning. Jy mis die lewe as jy onbewus is. Vriende, ek wil vanaand sê, om godsbewus te wees, is die lewe waarvoor jy geroep is. Om godsbewus te wees, is die lewe waarvoor jy geroep is. Dis die manier waarop jy kan uitstap in 'n oorwinnende lewe. Amen. Die vraag is, waar is jy vanaand? As jy dalk op die plek waar jy sê, die hemel is vir my toe, dis chaos. Dan sal dit voel, jy lewe wat ek mekaar het. En ek kan nie verstaan hoe God van liefde dit aan my doen nie. Hoe kon laat hy toe dat hierdie goed met my gebeur? Die hemel is toe. Maar vanaand is jy uitnodig. Kom na die Here. Kom soek hom. Die vraag is miskien net, wat is dit wat jy moet doen in jou soeke? Dalk moet jy een kant kom. Dalk moet jy 'n bietjie wegkom, dalk moet jy jou afsonder. Dalk moet jy weer in die lewe van Jesus instap. Begin praat met hom. Die Here nooi jou vanaand. Hy sê, kom soek my. Ek is nog te vind. Ek is nog te vind, kom vanaand. Miskien is jy op die plek waar jy sê, ek beleef iets, maar ek verstaan dit nie. Miskien het jy iemand nodig in jou lewe wat hierdie pad saam met jou loop, wat dit kan verklaar, wat kan verduidelik wat met jou gebeur. Iemand wat die pad ken. Iemand wat al daar was. Iemand wat die innerlike wêreld en hoe God met ons werk verstaan. En daai persoon kan jou help om te weet. Maar wat is die volgende stap wat ek moet doen? Begin stap. Begin jou wandel met Jesus Christus. Miskien is jy op die plek waar jy sê, ek beleef dit en ek ervaar dit, ek weet, en dit is goed om tussen hierdie mense te wees wat dit ook ervaar, want dit help jou om daardie ervaring te hê. Miskien sê jy, ek het net so bietjie ervaring, en jy klou daaraan vas, want dis waarin jy aandag skenk. Maar weet jy wat Jakob het net gedroom? Ek wonder hoe sou sy droom vandag wees? In die wêreld waarin ons lewe, die kultuur waarin ons lewe. Hier waar drome so geminag word en dit word maar net afgemaak asof niks ernstig is. Sou hy enige aandag aan daardie droom geskenk het? Dan sê Jakob gesê, ag man, jy weet ons het gisterand vleis gebraai, ek het te veel vleis geëet. Ja, ek het hierdie weerse droom gehad van engeltjies en weertjies, snaakse ding. Kom ons gaan maar aan met die lewe. Maar Jakob het geweet, ek moet aandag gee. Ek moet aandag skenk. God is besig om te klop. Kan jy die geklop hoor? Kan jy hoor hy praat vanaand met jou? Kan jy die deur oopmaak? Miskien is jy op die plek waar jy sê, ja, ek weet wat dit is.
Miskien sê jy vanaand, ja, daar was 'n tyd in my lewe, die vuur in my het so gebrand, die vlam van God het gebrand, en ek het so 'n bewussyn gehad. Die wêreld was so ander. Maar ek het in die slaap geraak. Ek het dit verloor. Miskien vanaand is daar weer 'n honger. Iets wat in jou losgemaak word, wat sê, man, dit is waarna ek soek. Dis waarvoor ek gemaak is. Dalk het jy by die fonteine, by baie fonteine gaan water drink. En jy voel vanmôre, of jy weet vanaand, ek was by hulle almal, maar nie een kon my dorsles nie. Ek is gemaak vir baie meer as dit. Ek is gemaak om te lewe met God. Ek is gemaak om te lewe met 'n bewussyn van die Here. Ek wil 'n geestelike mens wees. Ek wil 'n geestelike pad begin stap. Dit gaan nie meer vir my net oor 'n ervaring, om van ervaring na ervaring te lewe nie. Ek wil 'n verhouding met God hê. En weet jy wat? Verhoudings kan partykeer so boring raak. Partykeer kan verhoudings vol uitdagings raak. Maar ek wil 'n verhouding met God hê. Ek wil 'n genuine verhouding met die Here hê. 'n Diep verhouding. Want dit is waarvoor ek gemaak is. Waar is jy vanaand? Op die plek waar die son sak. Met die klip onder jou kop. Waar is jy vanaand? Ons maak die moed toe. En ons dink net so bietjie. Waar is ek vanaand? Waar is ek? Here, jy ken elkeen van ons. Jy ken ons by die naam. Psalm beskryf dat in die moederskoot het hy die ongevormde klomp gesien. Reeds daar het hy ons geken. Reeds daar het hy ons die gawe gegee om priesters van U te wees. Priesteresse van U te wees. Kinders van God te kan wees. Reeds daar het U ons toegevou met U goedheid en U guns. O Here, maar ons moet kies vanaand. Waar wil ek wees? Waar wil ek wees? Here, ek wil op die plek wees waar ek nie net 'n ervaring het. Waar die lewe nie net anders is nie. Ek wil 'n verhouding met U hê, is 'n sinvolle verhouding, 'n verhouding wat groei dag na dag, oomblik na oomblik. Wil ek meer en meer en meer in die teenwoordigheid inbeweeg. Dankie Here, U het dit vir ons moontlik gemaak. U het die hemelvensters vir ons oop gemaak. Die hemeldeure staan oop. Ons kan instap. Die voorhangsel is geskeur. Daar's niks meer wat tussen ons en U kan staan. In Jesus Christus wat die weg en die waarheid en die lewe is, wil sê dat die hemelleer is, kan ons net in die teenwoordigheid in beweeg met 'n vrymoedigheid wat hy die skatkiste van die hemele vir ons gegee het. Dankie Here dat ons vanaand so kan instap. Dankie vir die woord wat 'n lig is vir ons pad. Dankie vir die hemele wat vir ons oopgegaan het. En al lyk dit nie altyd so nie, al voel dit nie altyd partykeer vir ons so nie, die waarheid en die realiteit is anders. Here, help ons vanaand om te kan sien, om agter te kom hoe U in ons werk. Help ons om 'n lewe te ontwikkel waarin ons wakker kan wees, waarin ons kan ontwaak, waarin ons bewus kan wees. Dankie vir die lewe wat U vir ons wil gee. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. As jy vanaand hier is en jy weet, weer eens ek vra nie, steek jou hand op. Kom staan nie voor nie. Jakob was alleen. En God het met hom gepraat en vanaand praat die Here ook met jou. En Jakob het daardie bewustheid gehad en het besef ek moet verander. As jy vanaand hier sit en jy weet die Here het vanaand met jou gepraat. Jy weet wat om te doen. Ek hoef jou nie in die hand te vat. Maar as jy wil ek met die pad saam met jou stap enige tyd, ek sal die pad met jou saam stap. Ek sal jou ook in jou hand vat. En ons vertrou die Here. Hy gaan jou ook lei op 'n pad van absolute
'n goddelike bewustheid ook in jou lewe. Amen. Mag die Here u kosbaar sien. Prys die Here. Dan sê daar so. Jy weet, Paulus sluit sy briewe af, wat hy skryf aan die gemeentes. En dan sê hy gewoonlik, die Here is met julle. Hy sê dit nie nou skielik om vir hulle te sê, van nou af gaan die Here saam met julle wees, nou dat ek dit vir julle gesê het. Hy sê dit, sodat hulle bewus kan raak daarvan. Wees bewus, God is met jou. Hy sê dit sodat hulle hierdie goddelike bewustheid kan beleef. God is met jou. Vanaand sê die Here Jesus Christus is met elkeen van jou, wat hierdie weer betref. En die res van die lewe voorin. Of jy dit wil aanvaar of nie wil aanvaar nie, jy kan jou eie gang gaan, God is besig met sy gang. En hoor wat ek sê, op die einde sal jy by sy plan inval. Die woord sê, elke knie sal buig, elke tong sal bely. Jy kan maak wat jy wil, jy sal hom bely. Jy kan besluit hoe moeilik het vir jou kan wees. Ek stel voor, vat dit nou, dis maklik. Later is dit nie meer so maklik. Mag die Here u kosbaar sien.